Oké julle, welkom by die brandpak. Let's do it. Wat maak jou en jou brand uniek? Brandpak gaan baie uitdagend wees. Al lekker diep asem, dan probeer jy weer. Hoi, Marcy van Antwerp. Ek's Lisa met die rooi hare. Ek is regtig opgewonde. Just plain and simple, man. Ag, nou kan jy wees. Kyk, maak my miljonair. Woensdag aand om 7:30. So, vertel ons van jou besigheid.